gaan vandag met julle praat oor die belangrikheid van die doop. En ons lees gou daar op die skerm, Matteus 3, vers 16 en 17. Nadat Jesus gedoop was, het hy dadelik uit die water opgeklim. Belangrik, hy het uit die water uit opgeklim. En met eens gaan die hemele vir hom oop en hy sien die Gees van God soos 'n duif neerdal en op hom kom. En daar kom 'n stem uit die hemele wat sê, dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbehae het. Net tot sover. Ek dink as daar iets is waaroor ons die Here vandag baie dankbaar kan wees, dan is dit dat die Here so bemoeienis maak met ons gemeente. Stem julle saam? Dat hy altyd daar is vir ons. Ons is dankbaar vir die Heilige Gees se teenwoordigheid in ons dienste. Baie keer is dit tasbaar, baie keer nie, maar ons weet hy is hier, omdat hy gesê het, waar 2 of 3 in my naam by mekaar kom, daar is hy. Ons is dankbaar dat hy so met ons praat, die boodskappe wat hy vir ons deurgee, sy liefde en sy genade, en sy voorsiening, en alles wat hy vir ons doen. So wat sê dit eintlik vandag vir ons? Dit sê vir ons, God stel belang in ons, hy is lief vir ons, hy stel belang in jou lewe, hy stel belang in my lewe, in elkeen van ons. Dis my lewensfilosofie, wat ek deur die jare geleer het. My lewensfilosofie is dat God stel belang in jou, hy stel belang in my. Hy wil hê jy moet gelukkig wees, en hy wil hê dit moet goed gaan met jou, in alle opsigte. God wil hê dit moet goed gaan met jou, hy wil hê jy moet gelukkig wees. Dis my lewensfilosofie, dis wat ek verkondig. Want ons dien 'n goeie God, sê amen. Nou, ons is ook baie dankbaar vir hulle wat vandag gedoop word. Ons is dankbaar vir hulle wat by die gemeente gevoeg word. En ek dink die ding waaroor ek die meeste dankbaar is vandag teenoor die Here is wanneer mense tot bekering kom, as harte en lewens verander, en ons sien dit gebeur. Ons sien hoe verander die Here mense se lewens. As ek dink aan 'n jaar terug, waar ons vandag is, kan ek 'n lang lys maak van wat die Here al gedoen het in baie van julle se lewens. En dit is goed. Ek en Neil het voor die diens gepraat, 'n jaar terug, toe het hy sonder werk gesit. Maar kyk hoe goed was die Here vir hom. Stem julle saam? Wie het nog 'n getuienis dat die Here goed is? Kan ek net, wie stem saam met my? Hy is goed vir ons, hy stel belang in ons, hy wil hê dit moet goed gaan, hy wil hê jy moet gelukkig wees. Maar dit kan nie met jou goed gaan as dit nie met jou siel goed gaan nie. Jy moet eers gewas word in die bloed van die lam, voor dit met jou goed kan gaan. Maar daar is 2 baie belangrike datums in jou lewe, en dit is die dag wanneer jy tot bekering gekom het, daai dag, toe jy jou hart en jou lewe vir hom gegee het, en hom aangeneem het as jou persoonlike redder. Dis 'n baie belangrike datum in jou lewe. En die tweede belangrike datum in jou lewe is die dag toe jy gedoop is. En ons is bly saam met hulle wat vandag gedoop word. Nou, Jesus self het die doop ingestel in Matteus 28, vers 19. Jesus self het gesê, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies,
Ander kry hom reg en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. So ons doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En ek sê weer, daai woord doop in die Grieks is in 'n meervoudsvorm geskryf. In Afrikaans kan jy nie 'n werkwoord in 'n meervoudsvorm skryf nie. Dis hoekom ons doop hulle drievoudig in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En dan het hy gesê in Markus 16 vers 16, hy wat glo en hom laat doop, sal gered word. Hy wat glo en hom laat doop. Nie net hy wat glo nie. Hy wat glo en hom laat doop sal gered word. Is dit duidelik? Verstaan julle dit? Met ander woorde, jy moet eers tot geloof kom en dan word jy gedoop. Eers bekering, dan die doop. So die doop is baie belangrik, want deur die doop vereenselwig jy jouself met Jesus se dood, met sy begrafnis en met sy opstanding. En ek wil vanmôre die 10 redes gee hoekom 'n mens gedoop moet word. Het ons hom reg? Die 10 redes hoekom 'n mens gedoop moet word. Eerstens omdat ek tot geloof gekom het. Hy wat glo en hom laat doop, sê Markus 16 vers 16. Met ander woorde, ek het Jesus aangeneem as my persoonlike redder. Ek het my hart en my lewe vir hom gegee. En die tweede rede hoekom ek gedoop word is God beveel dit. Soos ons gelees het in Matteus 28 vers 19 en Markus 16 vers 16 en Handelinge 2 vers 38 gaan ons net nou lees. Die derde rede, Jesus het vir ons die voorbeeld gestel. As 'n mens 'n bietjie gaan navorsing doen, dan sien 'n mens hy het 70 myl gestap of 112 kilometer het Jesus geloop om deur Johannes gedoop te word. En as dit so belangrik is vir Jesus, dan moet dit vir ons ook belangrik wees. Julle het sommer hiernatoe gery om gedoop te word. Ek moes laat julle geloop het. Maar as ons vir Jesus wil volg, dan moet ons hom ook deur die water volg, want hy is deur die water. Die vierde rede, dit is 'n stap van gehoorsaamheid. Onthou, deur ongehoorsaamheid kon Moses nie in die beloofde land ingaan nie. En Jesus sê in Johannes 14 vers 15, as julle my liefhet, sal julle my opdragte gehoorsaam. En die doop is 'n duidelike opdrag van Jesus. Die vyfde rede, hy sê, of die doop is 'n noodsaaklike geloofsbelydenis. Met ander woorde, hier voor die gemeente bring jy eintlik die getuienis of 'n belydenis dat jy jou vereenselwig met sy dood, met sy begrafnis en met sy opstanding. Want dit is soos 'n begrafnis wat vanmôre plaasvind. Romeine 6 vers 3 en 4 is belangrik. Hy sê, of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood. Deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel.
So die doop simboliseer dat die ou oom Jan dood gegaan het. Daai oom Jan wat gerook en gedrink het en wat allerhande verkeerde dinge gedoen het. Maar dit geld vir ons almal, nee. Die ou mens word vandag begrawe onder die water saam met Jesus. En dan staan die nuwe mens saam met Jesus op. As hy uit die water uit opstaan. Met Christus in 'n nuwe lewe. En dan die 6de rede hoekom 'n mens gedoop word is omdat dit so weerstaan word. En ek het al gesien hoe sal die duiwel alles in sy vermoë doen net om te probeer keer dat jy deur daai water gaan. Hy sal tot jou eie familie en jou eie vriende teen jou gebruik om te keer dat jy deur die water gaan. Die 7de rede glo ek is belangrik, want dit is gevaarlik om die doop te verwerp. In Lukas 7 vers 30 sê hy, die fariseërs en die wetgeleerdes het die raad van God aangaande hulle verwerp deur hulle nie deur hom te laat doop nie. Wat is die raad van God? Dit praat van sy verlossingsplan vir jou lewe. Sy verlossingsplan vir jou lewe. Hy wat glo en hom laat doop sal gered word. As jy weier om jou te laat doop, dan verwerp jy die raad van God. So ek sê weer wat ek verlede Sondag gesê het. As ons hier by mekaar kom, speel ons nie speletjies nie. Ons speel nie speletjies nie. Ons is ernstig met die Here. Ons wil die Here dien, ons wil hom ken, ons wil hom lief hê. Ek dwing niemand om hier te wees nie, ek verplig jou nie om hier te wees nie. Jy kom hiernatoe uit jou vrye wil uit. En ek glo jy's hier omdat jy ernstig is met die Here. Is dit waar? Die 8ste rede, dis 'n besondere bevel. Kolossense 2 vers 12. Hy sê, julle is saam met hom begrawe. Hoor julle? Julle is saam met hom begrawe. Nou jy kan nie iemand begrawe as jy 3 sandkorreltjies op sy kop gooi nie. Hoe begrawe ons iemand? Ons maak hom toe, 6 voet onder die grond. Julle is saam met hom begrawe. Hoe is dit moontlik? Hy sê, julle is saam met hom begrawe in die doop. Met ander woorde, onder die water. Waarin julle ook saam opgewek is deur die geloof in die werking van God, wat hom uit die dode opgewek het. En dan die 9de rede, geen verdere openbaring is nodig nie, want dit is God se woord, ons ag sy woord, dis die hoogste autoriteit, dis die hoogste gesag in ons lewe, en daarom moet ons gehoorsaam wees aan sy woord, want Handelinge 22 vers 16 sê, en nou waarom versuim jy, staan op, laat jou doop en jou sondes afwas, terwyl jy die naam van die Here aanroep. So dit simboliseer ook dat jou sondes afgewas is, deur die bloed van Jesus. Die water kan nie jou sondes afwas nie, net die bloed van Jesus. En dan die 10de rede, dit sluit 'n seën in. Dit bring jou nader aan die Here. Ek het al gesien hoe raak die Here mense aan daar in die water. As hulle daar opstaan uit die water uit, hoe die Heilige Gees oor hulle kom.
Ek het al gesien hoe mense gedoop is in die Heilige Gees daar in die water. Dit bring jou nader aan die Here. Dis ook die begin van jou geestelike groei. Want ons almal groei nader aan hom in ons verhouding met hom. En as jy in jou hart weet, vanmôre jy moet gedoop word, moenie ongehoorsaam wees nie. Dan doop ek jou vandag. Selfs op Pinksterdag, toe Petrus met die skare gepraat het, julle kan die hele hoofstuk gaan lees in Handelinge 2, toe hy met die groot skare gepraat het op Pinksterdag en die goeie nuus van Jesus met hulle gedeel het. Hoor wat sê Handelinge 2 vers 37. Hy sê, toe hulle dit hoor, hierdie goeie nuus, die evangelie van Jesus, toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en het vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen? Vers 38, en Petrus sê vir hulle, bekeer julle, eerstens bekeer julle, en laat elkeen van julle gedoop word. Eers bekering, dan die doop. Bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergewing van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. So ek is bly saam met hierdie 6 mense wat vandag gedoop word. Is julle ook bly? Kan nie hoor nie. Maar wat sê die Bybel nog van die doop? Voordat ek hulle gaan vra om hier voor te kom staan. Wat sê die Bybel nog van die doop? In 1 Petrus 3 vers 20 en 21 sê hy, soos dit was in die dae van Noag, soos dit was in die dae van Noag, onderwyl die ark gereed gemaak is, waarin weinig, dit is 8 siele deur die water heen gered is, waarvan die teebeeld die doop ons nou ook red, nie as 'n aflegging van die vuilheid van die vlees nie, maar as 'n bede tot God om 'n goeie gewete. Nou, let wel, dit is nie die water wat hulle gered het nie, maar die ark het hierdie 8 mense gered. En net soos wat die ark hulle gered het, red Jesus ons vandag. Dis nie die water wat hulle red nie, maar vanmôre word hulle gered deur hulle geloof in Jesus Christus. Die water kan jou nie red nie, want as die water jou kan red, dan gaan ons almal net roep om gedoop te word, dan is almal gered. Maar nee, jou geloof in Jesus Christus red jou. En daarom is die doop so belangrik, want voor die gemeente vereenselwig jy jou nou dat jy saam met hom gesterf het, want hy het in jou plek gesterf aan die kruis. Jy saam met hom begrawe, dis hoekom jy onder die water ingaan. En toe hy uit die dood opgestaan het, het hy in jou plek opgestaan. En jy kan nou saam met hom opstaan in 'n nuwe lewe. Is dit nie wonderlik nie? So hoekom word hulle vandag gedoop? Ek het nou daai 10 redes genoem. Maar baie belangrik is, hulle word gedoop vandag omdat dit heel eerstens 'n opdrag is van Jesus. Dis 'n opdrag van God. Tweedens word hulle gedoop omdat hulle gehoorsaam is aan hierdie opdrag. En dan derdens, hy sê hier, ons word ook gedoop as 'n bede tot God om 'n goeie gewete. Die Nuwe Lewende Vertaling sê, as 'n pleit voor God
as 'n pleit voor God dat jou gewete skoon is. Julle sien as jy gedoop word, of as jy gedoop is, dan is jou gewete skoon. Hoekom? Want jy het gedoen wat God gesê het jy moet doen. So die doop is iets wonderliks, dis 'n wonderlike ervaring, dit bring jou nader aan die Here, dis die begin van jou geestelike groei.